Herlaai jou besigheid met Pollen Finance. Besigheidslenings binne ure. Pollen Finance. Hier vir die dapperes. Hierdie week fokus ons spesifiek op hoe belangrik KMO's vir ons land en sy wonderlike mense is. En Louis Plessis is natuurlik hier van Pollen Finance, ons expert, ons deskundige. Louis, baie lekker om jou in die ateljee te hê. Hoekom is KMO's, klein en medium sake ondernemings, so belangrik vir die ekonomie? Ja, so ek dink as jy na sekere bronne en statistiek kyk, lewer klein tot medium besighede in Suid-Afrika 40% van bruto binnelandse produk. En tot en met 50-60% van werke daar buite. So ek dink net met daai statistiek kan ek sê, dis die ruggraat van die Suid-Afrikaanse ekonomie. Boonbehalwe dit is dit 'n plek van innovasie en tegnologie, so baie nuwe produkte het al ontwikkel. En in volgende jaar kondig ons ook ons wenners van die ontbytsake besigheid van die jaar aan. En hier gaan ons kyk hoe besighede innovasie en tegnologie gebruik het om hulle te verbeter. Ja. Is klein en medium sake ondernemings meer gerad, ek weet nie wat die regte woord nie, om werkskepping veral vir die jeug te bied? Ja, ek dink ons almal sien, jy weet, kinders wat uit matriek uitkom of wat klaar geswaat is, wat nie werke kry in Suid-Afrika nie, en is hartseer om te sien, maar hulle gaan almal oorsee, jy weet, en ons sien hulle net weer vir vakansie as hulle terugkom, so ons verloor daai werkersmag, en ek dink KMO's, het regtig 'n sleutel tot om die jeug dalk te hou in Suid-Afrika. En hier moet hulle 'n bietjie strukture inbring om vir kinders van skool of universiteit 'n bietjie praktiese ondervinding te gee en dalk eienaars van klein tot medium sake jy weet insentief te gee om vir jonger mense te leer hoe werk besigheid, jy weet wat is die praktiese goed in besigheid en leer vir hulle entrepreneurskap en dan wanneer hulle reg is om hulle eie besighede te begin, ondersteun hulle met mentorskap en finansiering. Ja, het klink amper vir my soos hierdie vakleerlingskap wat moet baie in Duitsland gedoen het. Nee, definitief. So. En finansiering, hoekom is finansiering vir KMO's so belangrik en wat beteken dit vir die ekonomie wanneer hulle toegang kry daar? Ja, so ek dink baie mense dink die maatskappy wat kwalifiseer vir finansiering is die enigste instansie wat baat, maar die hele ekonomie baat. As ons nou vat vir Lenmed hospitaal uit Kimberley, wat later op die episode is, as hulle finansiering gebruik om 30% te vergroot, hulle hospitaal, jy weet, dis nie net hulle wat baat uit meer omset en wins nie, maar dis die konstruksiemaatskappy wat die konstruksie vir hulle gedoen het, dis die mediese maatskappy wat die beddens en die toerusting vir hulle verskaf het, en dit veroorsaak ook werkskepping en daai geld gaan weer terug in die ekonomie in. So dit stimuleer die hele ekonomie. Soos jy gesê het, die ruggraat van die ekonomie. Baie dankie Louis, die plesier dat jy kom kuier het. Dit bevestig hoe noodsaaklik dit is dat ons KMO's op alle fronte ondersteun.